Goedemiddag Suid-Afrika. Goeiemiddag Suid-Kaap. Julle is definitief ingeskakel by jou groote. Dit is van Riebeeck Stadion en dit is Marlijne teen Proustars. Devin, wat het jy om te sê? Wen vandag hier vir die Marlijne kan vir hulle definitief thuis semifinaal bewerkstellig. So wat gaan gebeur Benny as net wat die telling gaan weer speel vandag hier. So ja. Ja, Proustars kom ook van 'n verloor af teen Mosselbaai Titans 2 weke terug op hulle tuisveld. So hulle het ook 'n punt om te bewys aan spelers om vooruit te kyk as die kaptein Zeiler de Koker, dan ook die binnesenter Juan. As hulle aangeskakel is, dan is daar definitief probleme vir Marlijne se verdediging. Ja Benny, ek wil net vir jou sê nee, die twee spelers hier by die Marlijne, die Steinbros. Dat is definitief iets wat ons ook moet dophou hier vandag. So ons kyk maar wat gaan gebeur hier vandag. Gaan daar antwoorde wees en so voort. Definitief. Julle is ingeskakel by Remnep Media. Jou stem, jou storie. Goeiemiddag Suid-Afrika. Goeiemiddag George. Ons gesels vandag met Proustars se B-span kaptein Zeiler de Koker. Zeiler, hoe was dit gewees die voorbereiding vir hierdie week? Vir hierdie taaf wedstryd teen Marlijne vandag. Soos jy weet, is het maar altyd taaf om voor te berei vir die manne. Maar dinge het goed gelyk hierdie week. Ek hoop dat wat ons ingesit het die week, sal ons uitkry vandag op die veld. Ek het 'n baie positiewe gevoel en ek hoop al die manne is positief vandag. Zeiler, jy jouself as die loskakel, die playmaker. Wat is jou persoonlike gedagte? Hoe gaan jy die wedstryd aanvat? Vir my vandag is dit net om balverspreiding te doen, dat die bal die werk doen, bal versprei en laat die bal op die punt uitkom. Zeiler, ek sê baie dankie vir jou tyd en sterkte vir die game. Okay, baie. Goeiemiddag Suid-Afrika. Goeiemiddag Mosselbaai. Ons is ingeskakel hierso by Van Riebeeck Stadium en ons gesels met die kaptein van die B-span, Timondre Jooste. Timondre, vertel ons 'n bietjie, hoe was die voorbereiding vir die wedstryd? Eerlik gesproke nee, hierdie kant, jy weet mos maar soos jy kan sien ons is naby die see. So die koue het maar baie teen ons getel, jy weet. Manne as dit by koue kom, die manne kry maar baie klein gevoelig, maar jy weet rugby is 'n wintersport, so jy moet uitsteek op die dag, maar jy weet elkeen het maar sy eie dingetjie wat jy moet aan daar weer gedurende die dag, maar en van die dag is almal manne die game te geniet, maar die opbouing tot en met vandag toe. Wat lekker sterk sê ja, jy. Ja. Kaptein, wat was jou boodskap gedurende die oefeninge en hierdie week vir die ouens vir die game vir vandag? Okay, aangezien het ons aan die einde van die seisoen speel, is ook onze laatste huidige liga wedstrijd hier op onze thuisgronde, ja. Many hoop dat ons 'n home semi kan kry. Maar ja, ons dagen laat, ons is nou tot die, ons moet elke game vat soos hy kom. Party ons kyk vorentoe nie, maar ons moet vorentoe kyk, maar ons moet vandag vat soos hy is. Okay. Kaptein, laaste woorde vir die dag vir die kykers en vir die ondersteunings van Marlijne. Van Marlijne af was ons laaste wissel in die tank. Enige een wat kom, ek hoop hy kan swem. Baie voorspoed vir die game hoor. Ja, dit is 'n lekker cool Saterdag namiddag. En daar's die afskop. Marlijne Mosselbaai teen Proustars van George. Oh, wat 'n tackle daar, Benny. Dis 'n teenaanval van Marlijne. Hy wys hy's deur 1, hy's deur 2. Hy gee die aangee. En dit is goeie kruisverdediging aan die kant daarso van Proustars. Hy Benny, het lyk hulle het ook iemand daar in die skare 'n bietjie raak gevat daar hoor Benny. Ja, dis nou maar per ongeluk daarso. Dit is goeie aanvallende spel daar van Marlijne vroeg in die wedstryd. Inderdaad, die kaptein daar van Marlijne, wat wys hy is hier om dinge te wil maak. Ja, Devin, as Marlijne hierso die wedstryd wen, dan is dit definitief 'n tuis semifinaal. Oh, dit is bottelvingers. En die ref sê nee, hy kon nie vashou nie. Kom ons kyk Benny, wat gaan gebeur nou hier in hierdie scrum. Eerste scrum vir die wedstryd. Wat gaan Marlijne maak hier met die tuisvoordeel? Gaan Proustars hulle wys ons is ook hier. Proustars in gewig is die swaarder voorry. Maar kyk ons gaan, is dit krag teen tegniek?
Consequentheid wat 'n rol ook speel daar, Benny. Ref wat 'n bietjie uitwys daar. Bal wat aangegeer raak daar na die binnensenter toe. Hy wat sê 'n kom storm uit op die veld. pad. Jy is in my pad, kom uit die pad. Oh, nee, reeds daar, Benny. Dit is net kort. Die verdediging hou nog vas. Pakkies wat uitgesit is daar, Benny. Oh, die man Dis is wel 'n 1-2, plaas dis wana, goeie dis 'n verdediging, driekie. maar die ref sê nee, dis oor die lyn. Die ref sê nee, dis 'n aanslaan. Maar hulle kom terug vir 'n strafskop, lyk dit my. Dit is goeie verdediging daar aan die kant van Pro Stars. Wat dink jy, Devin? Inderdaad, Benny. Hulle hou net daar, waar hulle moet hou van. Maar Lyna kom nie met 'n laagie vandag, joh, Benny. En soos, So hulle gaan tik, ons kyk, het is die op 'n beplande move. as dit iets uit die rassiese boek uit of wat gaan ons sien hier, Benny? Ja nee, dis iets wat hulle geoefen het hierdie week. Oh, nee, Daar word groot duikslae ingesit. Maar Lyna hou besit. Hou Stars wat probeer die bal aangryp. En hulle sê hulle gaan hom wyd aanvat om die hoekie. Dis punte. Onder die pale, Benny. Definitief, Pro Stars wat sou vandag moet wys hulle het opgedaag hier. Veral op die verdediging, Dit is Benny. punte daar so. Dat lyk my dis een van die Steensbroer wat jy van gepraat het. Ja, Benny, vir my lyk die hoogtepuntjie bietjie iets wat na die loskakel, die vloei van die game wat hy hier beheer, lyk baie dominerend. En ons kyk of hy gou hierdie drieetjie gaan verdoel hier vandag, Benny. Definitief in die eerste 3 minute as dit maar Lyna wat die aanvallende vra. Pro Stars het sover goed verdedig, maar hulle kon nie uithou nie. En daar's dit punte onder die tafel. Net soos jy daar sê, Benna. Die nodige 2 is by aangesit daarso en dit is 7-0 aan die kant van Merlyna. Gaan hulle hom laat hang, Benny. En hulle gee hom iets wat te later ry ek daar. Maar Lyna wat besluit. Hulle gaan hom op die voet sit en ons kyk of hy nog Hy's nog binne veld. Pro Stars kom met hulle eie teenaanval. buite senter wat die bal versprei daar na die binnensenter. Binnensenter wat 'n bietjie buite hom vat aan. Oh, dis verloor hom klein daar. foutjie daar. Kan dit punte wees? Maar Lyna kry die bal en dit is definitief punte. 'n Klein hanteringsfoutjie daar aan die kant van die buitesenter en dit kos hulle 5 punte. Ja, Benny. Dit is heidaglik 12-0 in Merlyna se guns. Definitief, Benny. Dit is rugby soos jy kan sien. Manne wat wil. Vir almal wat nou net ingeskakel het, die punte is 12-0 in Merlyna se guns. Ons kyk natuurlik vanmiddag rugby hierso live van Riebeeck Stadion. Ben Madumani, Devin Lee. Remnet Media ingeskakel. Wat dink jy die gaan hom oorsit? En nie soos dit vir my nou lyk die man asof hy niks verkeerd wil doen vandag op hierdie veld, Benny. En die referee wat ook wys wanneer die tyd wat klok en hy sit hom en hy's net mooi deur, Benny. Hy's net regs verby, 'n goeie poging daar. As dit mas. So die skoor bly op 12-0 teenoor Merlyna. Afskop Pro Stars. Lynregter wat 'n bietjie daar onseker is oor daai skop daar, Benny. Hy het my ook 'n bietjie wat laat twyfel daar oor, Benny. Die ref sê nee, dis 'n voorrang gee. Ons kom terug vir 'n skram. Ek dink dis die tweede skram van die wedstryd, Devin. Tweede skram van die wedstryd, Benny. Dit was 'n bietjie nog mooi opgeweeg in die eerste skram. Ons kyk maar nou wat gaan gebeur hier in die tweede een, Benny. Visie man nou vir wie ons moet uitkyk hiervoor. En
En die bal word ingevoer deur Malina. Hulle kry die besit weer. Marlene wat hom in die veld afjaag daar. Proustars onder die bal. Hulle kom maar sy gaap ding. Hy vat hom. Maar dit lyk meer na hoog aanvat. Die ref sê nee, dis op die bors. Mooi gelees daar deur meneer Prinsloo. Hulle kom in die klein kantjie in. Dit is die tweede fase daai. En hulle sê nee, hulle gaan wyd. Dis 'n bietjie hantering. Hy bied een. Hy's reg deur die middel daar, so maar hulle sê nee, die hek is toe. Hulle kom weer klein kant. Panapasi! Hier lyk iets. Die verdediging is net skraps daar aan Malina se kant. Proustars kom weer, hulle versprei hom wyd. Mr. Ref sê nee, dit is 'n penalty. Offside. Ja nee Benny, dit is wat die mense wil sien. Proustars wat 'n bietjie hier besluit hulle wil rugby speel. Hulle kan nie net laat Marlene so hier voorloop hier vir die dagie binne. Die eerste besering van die wedstryd. Evan, wat dink jy so ver van die wedstryd? Hy sê nee, hy gaan gou 'n bietjie afkom. Ah nee Benny, al wat ek vandag kan sien is dat die referee baie konsekwent op paart is vir. Daarso, dis in! Hulle sê nee, nog nie nou nie. Hou so 'n bietjie aan. Hulle speel hom mooi, hy wys, hy gaan. Die verdediging is nog solied aan die kant van Malina hierso vanmiddag. Die ander werk van Protea Park is 'n bietjie bevraagteken. Maar hulle behou die besit. Hulle kom weer wyd. Is daar iets? Oh, dis 'n klein intercept en die ref sê nee, ons kom terug vir die derde skamp van die wedstryd. En soos jy kan sien, die nommer 7 meneer Prinsloo is vandag werklik waar die bietjie van 'n oorlas hier in die vlees hier van Proustars. En as hy die momentum kan behou soos ons nog terus weer sien, kan dit iets goed beteken vir daardie aan die guns van Marlene. Ja, definitief Prinsloo is lastig. In terme van verdediging sien ek ook dat die nommer 8 baie vocal is en dit help hulle. Die kaptein Newton April sê dat is punte in die hoekie. Dit is Gershon Mapu wat in die hoekie druk daar vir Protea Park. Groot Newton April begin daar die beweging en hulle vang Marlene aan die ofkant. Eindiglik is die skoor nou 12-5. Natuurlik in Marlene se guns met 'n waggende skop. Kom ons kyk of meneer Zeilen de Koper vandag vir ons kan wys. Hy het sy skopskoene saam begin doen. En dit is regs verby. En die telling bly steeds 5-12. Ja, kom ons kyk hoe gaan die Marlene terug antwoord gee op daai 3 van Proustars wat nou haar ook 'n bietjie moet fokus op hulle skopvoet net so 'n bietjie daar. Voorbereiding deur die week het mense nog nooit in die steek gelaat nie. En daar. Die man wil hardloop. Goeie tackle daar van Proustars. Met 2 wat besluit ek wil vorentoe gaan. Al beskikbaar aan die kant van die Marlene. En wat 'n bietjie skyn daar te bel oor die veld. Maar hy wys 'n bietjie bene werk daar. Ja, nou weer daar vir 'n baie eenvoudige 3. Net deur die hande, geduld behou en dit is wat rugby is. Ja, Devin, ek moet saam met jou stem daarso. Nog 'n hanteringsfout veroorsaak weer eens punte.
Ek moet sê dis bietjie teleurstelling, die hanteringsfoute aan die kant van Pro Stars en dit kos hulle nou al 10 punte dusver. Net soos jy daar sê. Die skor is heidaglik 17-5 met 'n skop wat wag. En dit is weer eens mis. Dit is die kaptein Jooste as ek dit nie misgeset het. Ja, Jooste die kaptein wat hom net miskop. Maar verder sy general play is baie goed. Heaven, wat dink jy van die hantering van Pro Stars? En hier, dit gaan 'n bietjie woerwaar hier in die kant die van Pro Stars. Soos julle nou daar sien ook, skop wat eers 10 meter bal aan hier. En die klein bladsies is definitief iets wat jou dier te staan kan kom. Aan 'n wedstryd soos die, met die wind wat ook nog later aan heel waarskynlik 'n faktor gaan speel. Ja, nee, daar stem ek saam. Die wind is nou 'n bietjie nog laag, maar teen 'n halfuur van nou af gaan hy bietjie opstaan. Dan gaan dit definitief 'n bonus wees vir die span wat die wind agter die rug het. Net soos jy daar sê. Derde skrim vir die wedstryd. Wat gaan Pro Stars maak? Vierde skrim. Jammer. Gaan maar lyne ons wys nie wat hulle wil net behou op daai momentum. Gaan Pro Stars wys haar kan miskien iets wat van 'n vaskoppie kom. Maar wat in die klein kantjie is. Daar's nog 'n mistake, hy is verby 2. Hulle speel hom deur die hande. Hy moes dit laat gaan net daarso. Maar dis nog aan. Die verdediging hou so ver op. Is daar 'n gat? Marlene vra die vraag. Nee, wat is dit wat gaan? Het jy dit gesien? Steek sy arm uit vir voor. Definitief bol deur die hande, dan's daar moeilikheid. En hulle speel hom wyd. Hier lyk moeilikheid. Ag nee, wat? Wag, hy's nog wakker. Dit lyk effens hoog, sê die ref. Nee, gee Robertson. En die ref sê nee, definitief nie. Bietjie selfser daar binne. Ja, soos jy hoor ek die skare sê pas die bal. Die bal is definitief vinniger as die man. En het hy haar deur die hande geloop, was dit definitief nog moeilikheid. Onder die pale beslis deur die hande daar. Iets uit die boek uit van Rassie bal is terug. Die ref sê nee, dis 8-2. Die skrimskakel kyk sy opsies in die pocket. En hulle sê laat doen maar. Definitief 'n goal daar, partner. Maar hy het geweet, was daar voordeel? Wat sê die ref? Nee. Drop 22 meter drop out. En dan gaan skopie daar van Pro Stars. Bal word mooi. Groot Newton April. Sterkrag loop hy daar. Hier plus 1 daar. Bal wat goed daar beskerm word daar. Aan die kant van Pro Stars. Oh, en hy sê nee, nie vandag nie. Nie op my tuisgronde nie. Meneer Prinsloo daar met 'n paar regmerkies daar. Oh, dis weer eens. Dis weer eens die groot fout sover hierdie dag in Pro Stars se guns wat net nie vir hulle wil werk nie. Dit is die hanteringsfoute. 'n Pluspunt vir daardie vir Marlene Benny. As die 7 flank, hy's oral. Hy wil rugby speel. Definitief 'n probleem hier aan die kant van Pro Stars. Meneer Prinsloo. Ja, nee, Prinsloo is definitief 'n probleem vandag. Hy het sy rugby stewels aangetrek. En daar so die bal, is dit omgekeerde besit? Nee. Marlene behou die besit. Hy gaan verby een, as 'n goeie krag loop hy daarso. En nie dit gaan haar toe. En hulle speel hom flat en wyd.
Dis die Ariana. Dit is die vleuel. Goeie 3 daar so deur Japie. In die hoek so soetkoek. Ja, nee, Benny. As dit Lyk my maar gebeur, dan lyk my maar Lyne se patroon is fase trekkie verdediging in, speel hom wyd en dan beat hulle in die overlap. inderdaad, dit is wat hier gebeur, Benny. Iets wat 'n bietjie vashouingkies daar op die grond, goeie taktiek. En dis nog 7 punte by. So die telling staan op 25 teenoor 5 in Marleyna se guns. Proustal sal nou moet ietsie doen net om die telling bietjie nouer te maak teenoor mekaar. Daar is geskop met 'n bedoeling. Hulle sê nee, hy was buite, hulle kom terug. Span wat 'n bietjie wag vir die bal daar. Eventually het ons 'n bal gekry. Marleyna behou die besit. Dit is 'n middelingie en hy breek deur daar. As dit omgekeerde besit, ja, dis omgekeerde besit. Die skrimskakel gee 'n klein, maar hulle sê nee, kom terug, dis 'n aanslaan. Die skrams lyk maar eweredig in terme van kragmeting, kop aan kop. Dan nou weer op die 5de skram al Benny en twee lyn staan. En lyne wat 'n bietjie vir Proustars wys. Ons julle sou moet antwoord op die volgende. 'n Mispas, kan dit punte wees? Nee. Oh! Dat is bal en al. Gershwin Mapu, die 3-drukker. Hy sê nee. Die pad is toe. Daar is geen toegang nie. Die keer ongeveer tweede runaround daarvan, maar fijn voor innovatie van die kant van Mosselbaai. Dat is waar het gaat. Proustars behou die besit. Klein aanslaantje daar. Dis alweer die hanteringsfoute. High fives is hoog. Alleen wat lus is, hulle sien alweer geleentheid die gemakkelijk weer onder die palen moet, dat het niet eraan terug, of wat gaan gebeuren. Dus we zullen nog kijken. Zal hulle definitief een goede rechterschouwer nou wil krijgen. Om die bal naar die aanvallende manier Joosten te nemen. Ja, Joosten is briljant nog dusver in hierdie wedstryd. Sy hantering van die spel, sy visie, alles is in. Joosten. Hy gee dit daar so. Vir Kannemeyer vat dit in. Blauw. Jafta met 'n stormkrag loop hy. Tana, Nial, April. Wolf.
Hy's aan die gat. Olivier baie mooi daarso. Newton April sê daar's ietsie aan die klein kant. Marlena sê nee. Salman Jumaat, 'n ou veteraan. Ja nee, nou bring Parostasie game na Marlena toe en dit lyk goed. Dit lyk baie beter. Hulle kyk om wy te gaan. Maar hy bring hom weer in binneveld toe. O, daar's 'n klein gaatjie, maar hulle maak dit weer toe. Dis 'n goeie spelpatroon hier aan die kant van Proustas. Voordeel aan hulle kant. Die ref sê daar's voordeel krap op die grond. Hulle word gegryp hier aan die nek. Is dit hoogvat? Is dit nie hoogvat nie? As daar iets mooi aanspel daarso. Hy sê kom uit die pad uit. Goeie krag loop hy daar aan die kant van Protea Park. Tana. De Kouakkar. Hy's aan die gat. Goeie verdediging aan die kant van Marlena. Die ref sê nee, jylle krap op die grond, jy's van jou voet af, kom weg daar so. Strafskop, Protea Park. Amper vandag het ek daar, ref het nie gesien nie. Wat gaan Proustas maak? Hulle besluit, hulle moet punte op die bord kry, om nog iets te kan maak in hierdie wedstryd. Ja, dit is natuurlijk 80 minuten van rugby, 2 helftes. Definitief. So, hoe meer punte jy kan opbou, die kleiner die gap maak, hoe makkeliker raak het. Net soos jy daar sê, my maat. En ons kyk soos Proustas nou sal aanleef vir hierdie 3 punte. Gaan hulle suksesvol wees of nie? As daar miskien ietsie wat ons nie van weet nie. Een heerlijke eenvoudige skop. En dit is 3 punte. Die telling is 25 teenoor 8 in die guns van Marlena. Met 'n korreksie daar by die 28. Nee, dit is Proustas wat oorgeskop het. Oh, sorry bro. Ja nee, dit was 'n goeie passiespel daar so aan die kant van Proustas. Hulle wys, hulle kan ook rugby speel as hulle koppe in die game het. Hierdie soos jy kan sien, Joost het nie net goeie hantering, hy het ook 'n lekker voet aan hom, soos jy kan sien het nou en hy afskop daar. Dit lyk na omgekeerde besit. Die ref sê ja, dis omgekeerde besit. Julle staan julle voete af. Dis onwettig. Wat gaan Marlena nou maak? Speel stamina wel nou 'n rol in hierdie gedeelte van die wedstryd. Gaan hulle maar die 3 punte vat om die telling aan die rol toe, maar hulle besluit nie, hulle gaan kan lê toe. Hulle soek 5. Marlena nou hier op die aanval. Wat gaan hulle maak? Het lyk iets wat asof hulle die bal voor op 2 gaan nou in hierdie lyn staan. En die gevaarlike 7 flank wat daar weer daar gereed is om 'n pakkie op te sit. Marlena wat die bal het. 'n Goeie krag loop en dit vang 4 manne om hom af te bring. Goeie tackle daar van Proustas. Die ref sê nee, hy was op sy voete. Hy het volle reg om te krap. Daar wat veel daar gedoen. Goeie is daar. Proustas. En is 'n kaart daar binne. As ook 'n geel kaart vir die speler. Is dit? Wat gaan Proustas nou maak? Sal hulle kan klaarkom sonder hulle kaptein, meneer Oef, in hierdie belangrike gedeelte van hierdie wedstryd? Ek sien die rassiese boeke. 7 flank wat amper daar deur is met 'n fop aan gee. Skrimskakel wat die bal speel daar na een van hulle stutte toe. Overlap is aan daar. Loskakel wat 'n bietjie vasgevang raak daar met die bal. En dan fase nommer 2.
Bal wordt uitgeschuift daar naar 13 naar nummer 12 toe. Nummer 12 wat net meer daar, maar hoe raakt daar? 7 flank wat weer daar zo naar beheer is. Nummer 4 wat ze, ik wil geen wees. Als wanneer daar, Pro Stars met die bal daar probeert wegkrijgen. En wat hulle terugbrengt voor voorbeeld. Skrimmen die guns van Pro Stars, Benny. Dit is 'n goeie passieverdediging daar so van Pro Stars. Ik dan vraag je om daar te vragen, partner. Dank je, Pro Stars heeft die voor een beetje uit die moeilijkheid te kan komen. En misschien terug te komen hier die wedstrijd, dus nog een wedstrijd te gaan. Ja, dis definitief die eerste helfte en ons is aan die einde daarvan, maar soos ek sê, daar's nog 'n hele volle helfte wat wag en enigiets kan gebeur in die sport van rugby. Net zoals ik daar zei, mijn maat. De groundsman wat ook een beetje uit de voertuig een beetje komt rugby kijken. Gaat terug naar die spel toe. Pro Stars wat om mensen. Opgegaan van die achtste man wat die bal een beetje uitgeeft daar. Goed grond toegegaan daar die op Pro Stars. Pro Stars wat ze kom ons gaan naar rust. En hulle is, dis mooi. Kijk, en Derry zei hij is excited. Dingen gaan gebeuren. Ja, dit is die tweede helfte hierso. Marleyne teen Protea Park. Protea Park wen die lyn staan. Die telling is 25-8 aan Marleyne se kant. Die ref het die daar gesien nie, so hy sê nie, dis direk afgrond toe. Pro Stars toets die kant, hy is reg deur. Soos 'n ware mes deur botter. Dit is in die hoek. Goeie aanvallende spel daar aan die kant van Protea Park. Marleyne het hy ingesien kom hy. Hy is deur die lyn, soos 'n ware mes deur botter. Inderdaad goeie spel. Heiliglik is dit 25 teenoor 13. Wen 'n skop wat wag. En hy klits dit oor. Die telling is 25 teenoor 15 in die guns van Marleyne. Soos ek sê, rugby word in 2 helftes gespeel. Ja, Devin, dit lyk na 'n goeie begin van die helfte vir Pro Stars. Afskop Marleyne. Pro Stars wat hulle uit die moeilijkheid heeft wel aangeklop. En hy kom deur daar, hy word gegraap, maar goeie meters gegain daar so. Hy val in die pocket, de koker dink daaroor en hy sit hom op die voet. Marleyne met 'n teenaanval. Klein skopie deur in 'n gapentjie daar. Maar daar is beskerming. Hy kom in 'n klein chippie deur. Van in die handen van Marleyne. Hy sê kom weg voor my. Maar Pro Stars sê nee, dit is nie so maklikie. Bal beschikbaar. Schaken met die bal. Wie Jooste wat sy man in sy daar. Hy piet 1-2. Dis weer Jooste. Lang aangee. Hulle gaan vaai. Hy vaai, hy gaan. Hy klop 1, hy klop 2. Hy hou 'n bietjie daar. Bietjie selfsugtig gespeel aan die kant van Marleyne daarso en Pro Stars sê gee die bal. Pro Stars wat kan lyn toe gaan. Daar is goeie meters gegain daarso. Vlagman se vlag is op. De koker, hy vind die kantlyn baie ver op. Binne in die gebied van Marleyne. Devin, wat dink jy, hierdie is 'n goeie posisie om in te wees, om lekker aan te val aan die kant van Pro Stars? Ja, kom eens kyk Benny.
Want soos dit tot dusver lyk dit asof Marleyne gekom het om te verdedig. Alles is goed georganiseer. Stamina is daar. Goeie rus ingekry. Proustars wat die bal gaan ingee. Goeie besit gehou daar deur Proustars. Proustars wat op die aanval kom, center wat sê vat my. Bal word mooi opgepop daar. Proustars wat sê ons welkom. Aanslaan daar aan die kant van Proustars. Nee, jammer, correctie. Hulle nie besit daar van Proustars. Marleyne wat daar aangeslaan het daar Benny. Ja, daar die grabber kyk deur. Die speler van Marleyne kon het net die hanteer nie. Ja, want jy sien nie goed. Jy kan nie hou wat doen. Proustars lyk dominerend in hierdie skram. De Koker, Nial. Oh, hulle boet mekaar bors en Daar is 'n bors. bietjie questionable daar Benny. Iets wat van 'n hoogvat. Om eerlik te wees, heel middag is die hoogvat 'n bietjie van en die ref sê nee, dissipline is swak. Kaptein kom hier so. Nommer 7 kom hier so. Prinsloo. Hy het nog dusver 'n baie goeie wedstryd geniet hierdie middag. Maar die ref sê nee, jy gaan nie van my sê nie. Hier is 'n kaptein wat alleen gaan praat op die veld. En dit is juist die loskakel. Ek dink dit is goed van die referee wat hy sy voet neersit. Van sport word gehandhaaf met dissipline. Net soos jy daar sê Benny. Proustars wat kandeling toe gaan daar. Hulle kies vir 'n lyn staan so. Hulle het iets hierso op die muur. Ons kyk Benny, ons wag om te sien. Wat gaan hulle vir Marleyne laat dink soos die spel nou nog hier aangaan. Daar so 'n plaasvervanger op in die plek van die ratsige vleuel. Proustars het hom. 'n maalbeweging. Dit lyk positief. Hulle gaan wyd. De Koker. Brendan. Brendan sien 'n klein gat. Mr. Ref sê nee, hy krap in die sak. Waaroor gaan dit? Dit is 'n geel kaart vir die speler van Marleyne. So beide spanne het albei geel kaarte ontvang. Kaptein van Proustars wat afgestuur is. Hy is weer terug op die veld. Dissipline is van kardinale belang. Net 'n update, die score is 25 teenoor 15 in die guns van Marleyne. Ek moet sê Proustars wys 'n veggees hierso. Hulle het nie maklik gehad lê nie en hulle wys vir Marleyne. As julle daai semifinaal wil hê, moet julle werk daarvoor. Baie parate siele wat vandag hier gaan deel vorm en die rugby daar Benny. Sekere spelers wat tot op 2 wedstryde gaan moet speel en dit is maar klub rugby op amateur status. 'n Teenaanval word geloods. Daar gaan hy. Hy klop een. Gee 'n klein aangeetjie daar, so daar's 'n klein grabber deur. Hoogvat daar. Ref wat dit miskyk. Ref sê nee, dis 8-2. Hy wys en hy gaan. Kommunikasie bietjie swak aan die kant van Marleyne. Hulle weet nie wat hulle wil doen nie. Okay, daar gaan hulle wyd aan die linkerkant. Punte! En dit is die antwoord wat Marleyne vir Proustars gee. Hulle sê jy kan ons nie sulke veel spasie ooplaat nie, ons gaan dit definitief misbruik. Eindiglik is die skor 30-15 teenoor Marleyne.
Ada lagi di dia. Masa Spanyol. Hier was te wat aan lê pale toe. Die hoogste sê, dis my Hy lyk tuisveld. 2 punte. 32-15 aan die guns van Marlene. Wat gaan Pro Stars maak binne? Gaan hulle hom diep sit of gaan hulle besluit hulle probeer bal besit hou om die Marlene net af te kan hou van die balle, want dit lyk as die manne die bal vat, dan beteken die manne besigheid. My voorspelling is diep. Net soos jy daar sê binne. Gaswin Mapu amper maak hy nonsens. Mr. Ref sê dis voordeel as so klein aanslaan. Hy's reg daar. Hy's nog steeds gaan hy. Mooi aangee daar so dat daar die speler krag loop hy. Kaptein wat jaag. Hy wat terugbring vir aanslaan. Skram met Marlene wat die bal sal invoer. Goeie posisie vir om 'n aanval te loods, Benny, soos jy kan sien. Wat gaan Marlene doen? Ja, alles op. Pro Stars se 10 meter lyn in hulle halfgebied. So hulle kan hierdie 'n lekker canvas gebruik om 'n aanval te loods. Dominerende skram aan die kant van Pro Stars, maar die besit bly by Marlene. Jooste wys hy kan, hy gee hom wyd aan. Daar's 'n grabber deur, dit lyk moeilikheid. Dit lyk moeilikheid. En dit is Marlene. 37. Dit is Michael. Ek dink dit is die tweede 3 vir die wedstryd. Briljant daar so aan die kant van die vleuel van Marlene. Hoor, né? Marlene wat soos 'n fikse span gereed wag in hulle posisies om die afskop te ontvang, en dit is 'n span wat dissipline wys daar. Gewoonlik sal spelers maar nog water drink soos hulle van die paal afloop, maar kyk daar, elke persoon in sy posisie, en dit is hoekom die telling vir ons dit weerspieël vir daardie. Pro Stars wat afskop. Goeie skoonvang daar. Paal wat versprei raak. Marlene wat hom 'n bietjie nader bring. Hy speel 'n bietjie iets wat daar. Besit aan die kant van Marlene, bal uit na die loskakel. Loskakel wat te pak hier so daar. Pro Stars wat 'n goeie tackle sit daar. Onmiddellik vir jou toe. En Marlene wat sê, hier's ons. Goeie oppoppie daar, en is definitief nog 'n enetjie onder die pale. Dat is waarvan ek praat. Soos julle sal kyk nou hier, sal die spelers alweer daar terug toe behou, na hulle posisies toe. Nie nou lus vir water drinkery nie. Hulle sê, kom ons kop af, ons wil nog nie.
Gaan Marlijne dit hou. Tempo bietjie iets wat hoog. Aangebring hier deur Marlijne. Gaan hulle dit kan volhou. Kom ons kyk. Referee wat sê, een speler moet teruggaan en kyk net die voorwaartse momentum deur Marlijne met 14 manne op die veld teen 15. Dat is 'n span wat wys hulle het die week goed voorberei. Almal bring sy kant volgens primêre en sekondêre vereistes en dit is wat rugby laat lyk soos dit lyk hier vandag. Seeviering aan die kant van Mosselbaai. Hoeveelste afskop nou al van Proustars? Kom ons kyk. Proustars wat sê nie, ons wil hom 'n bietjie kort en hy sit hom net wat 'n bietjie te kort. Ref het die vletjie blaas daar. Skrum. In die guns van Marlijne. Pak wat 'n bietjie nou iets wat die dag opgeleid is hier. Niks spelers wat te kort is hier. Kom ons kyk, wat gaan Marlijne maak? Ref wat die vletjie blaas. Goeie skram. Skramskakel wat oppik. Goeie aangee. Bal wat versprei raak, amper tot op die vleuel. Jy agter wat dit sny. Bal beskikbaar aan die kant van Marlijne. Wat gaan hulle maak? Binne sentrum wat die bal speel daar vir die loskakel. Ref wat hulle terughoek daar. Lyk my daar's 'n bietjie 'n gevloekery daar op die veld. Wat gaan die ref maak? Ref wat sê, ons soek dissipline. Sonder dissipline gaan ek vir julle 10 meter terugstuur. Wat gaan Marlijne doen? Marlijne wat kom met selfvertroue. Hulle soek die kantlyn op. Ja, wat innovasie soos die game nog aangaan nie. Planne uit die meesterboek uit van ons geliefde Springbok afrigter, soos dit gaan hier vandag, wys dit dat Marlijne definitief ook rugby kyk op die hoogste gehalte. Proustars wat 'n bietjie iets wat oorval daar. Bal beskikbaar aan die kant van Marlijne. Goeie aangee daar van die skrimskakel. Nummer 6 flank wat sê, vat my. Bewegings hier, wat overlaps in 'n mate veroorsaak daar. Niemand wat sweepie, Ref wat hulle terug daar. Iets wat van 'n ongemak hier aan die kant van Proustars. Speler wat wys daar, iets is nie lekker nie. Soos 'n mens kan sien daar, in die man se reserve daar. Hierdie se span sal definitief moet nader staan. Goeie is daar, speler wat opstaan, hy besluit, ek is nog nie klaar nie, ek het nog genoeg hier in die tank. Marlijne wat die bal gaan insit, perfecte posisie om aan te val hier,
Scrum onder die palen. Wat gaan hulle maak? Gaan hulle hier rechts lyk 'n bietjie iets wat na die klein kantjie of gaan hulle die bal speel aan na die agterlyn wat wag? Soos Malina lyk hulle heel wat vol verrassings. Gaan nie ag oppik. Skramskakel wat sy gaan na die kantlyn. Die agterlyn toe. Heel agter wat daar fop aangee is gee. Heel wat die mekaar tot op my geflous. 300 die pale weer eens vir Marlene. Die baie gewilde Damien Willemse, Warwick geland, Dami daar. Deur die heel agter daar van Marlene. Wat vir ons wys, joh. As julle nie waaksaam gaan wees nie, kan ek maklik vele wys ek as hier maak is eintlik daar. Wat eventually die wedstrijd teruggeroep het, vir waar ek gedink het, dit was 'n 3 wat toegeken gaan word, was het toen nie 'n 3 nie. Nou Stars wat probeer wegkom uit hulle gebied uit. Wat gaan Marlene doen? Nou Stars wat moet seker maak, hulle gaan die kantlyn kry. Doorskakel van Pro Stars wat net wys, sommer net die is alright toch. Iets wat van 'n winkie wat waai ook hier so, skoppers wat iets wat 'n bietjie moet fokus hou. Pro Stars wat redelik goed doen in die lyn staan of wat daar een ding wat ek kan sê. Hulle sterkste aanval patrone kom hier uit hulle lyn staan uit. Soos julle kan sien, bietjie struktuur wat hulle probeer wil inwerk. Bal word oor die veld gevat. Pro Stars wat besluit ons moet wegkom hier. Vier vreetende heel agter daarvan Marlene. Wat goed doen om binne die veld te bly daar. Loskakel wat alles onder beheer hou hier. Skramskakel wat 'n bietjie die bal hou daar. Iets wat van 'n hoogvat daar. Wat gaan die ref maak? Iets wat van 'n laat rye kan gee daar van die skramskakel. Al word opgepop daar. Marlene wat se hantering baie skitterend vir daar hier is. Voorspelers en agterspelers, die balans wat daar is. Als die beheer van die loskakel en die skramskakel wat hier die wedstryd mooi beheer hier in die guns van Marlene. Marlene wat besluit, nee, ons gaan definitief die kantlyn weer opsoek. Met die buffer van 39-15 kan ons net voortbou op wat ons tot dusver al reeds vermag het. Pro Stars wat goed in die lyn staan. Omkeer besit daar in die guns van Pro Stars. Pro Stars wat hardloop hier uit hulle eie gebied uit die iets wat van 'n hoogvat daar. Voordeel in die guns van Pro Stars. Vier vreetende speler daar. Skeer tot dusver nog die hele tyd die eerste linie van verdediging hier in die kant van Marlene. Iets wat bietjie geïsoleer daar. Geef roep hulle terug. Vir die voordeel. Pro Stars wat tik. Dis die kaptein. As 'n 10, nog 'n hoogvat, definitieve kaart. Definitieve kaart.
Nommer 7 wat soos 'n doring hier in Prosta se vlees is vir daardie. Hy noem ook daar dat die manne wil die tackle. Ek neem seker maar aan hy praat nou van Prosta's, maar kom ons kyk. Die kan maklik die omkeerpunt wees in hierdie wedstryd. 14 man teen 15. Wat gaan Prosta's maak? Gaan hulle kapitaliseer op die geel kaart wat Marlene nou net gekry het? Telling 39-15. Buitensenter wat vinnige voete wys daar. Deliberate knockdown daar. Reward weer in sy sak krap. Marlene 13 man vir daar op die veld. Prosta's 15. Iets wat 'n bietjie swak dissipline hier vandag. En die kant van Marlene. Prosta soos ons sien wat definitief hier die lyn staan gaan vat. Marlene wat 'n bietjie sukkel om hulle springers daar te support. Spelers wat 'n bietjie maar hoor wat moet gebeur. Hulle is onseker wie moet opgaan. Referee wat daar geblaas het. Lyk 'n bietjie iets wat asof hulle wag vir 'n balletjie daar of wat gebeur nou daar? Net soos ek voorspel het, Prosta's wat hulle baan in die lyn staan wen. Lyn waar reguit getrek raak daar die loskaak. Baie wat iets wat 'n bietjie lospa daar skrimskaak wat op die bal val. Buitensenter van Prosta's wat redelik goed doen vir daardie teen 'n begeesterde Mosselbaai. Prosta's oor die voordeellyn. Skrimskaak wat 'n bietjie krap. Hy kry die bal en 'n man is reg deur die gaping daar. Jy laat wat oorbly, wat gaan hy maak? Hy wys uitspoed. Dit wat 'n bietjie ver daar van sy ondersteuners af. Bal beskikbaar vir Prosta's. Goeie hantering daar van die skrimskakel. Speler wat reguit maak. Strafskop daar. En die guns van Prosta's. Prosta's wat vinnig tik. Momentum daar. En die guns van Prosta's. Ondersteuning is wat bykom. Bal beskikbaar vir die skrimskakel. 13 wat weer daar die lyn reguit trek. Bal is uit. Omkeer besit in die guns van Marlene. Wat gaan hulle maak? Teenaanval wat geloods raak hier deur die skrimskakel van Marlene. Ondersteuners wat by is. Groot skopvoet daar. Telling 39. Ja, nee, dit was 'n groot ene. Ja. Julle het baie mooi begin. Prosta's het ook teruggekom en toe sien ek julle vat die wedstryd terug en julle maak dit toe. Hoe voel jy oor die wen vandag, kaptein? Eerstens wil ek net dankie sê vir die my vader. Dat ons gedra het hierdie game. Geen ernstige besering sê. Maar ja, ons het 'n baie goeie begin gehad. Ja, soos jy weet, die manne word maar 'n bietjie moeg. As op die tweede asempie in ja, het 'n paar kansse gehad om ook af te rond. Ja, gelukkig baie, maar een van die dae soos ek gesê het voorheen, as jy maar linking toe kom, hoop jy kan swem. En op die einde van die dag het jy gesien die water is nie vir almal nie. Die water is nie vir almal nie. Ja. Kaptein, wat wil jy sê oor die dissipline van die boys? Ek dink julle het 2 geel kaarte gekry. Nommer 1 is ons defense was hy vandag van Pyk of van hy vlak van klasie, maar nou en dan dag moet ons maar net terug gaan. Drawing board toe. Defensive werk weer op die oefenveld en na verder moet ons maar net daarvan aan af vat. In game vanaand af en dan ons maar kyk wat gebeur daarna. Kaptein, sterkte vir die semifinaal. Familie, ons gesels hierso met die man van die wedstryd, Keanu Michaels, natuurlik van Mosselbaai Marlene.
Michaels, hoe voel hierdie prestasie vir jou en wat het jy te sê oor jou game wat jy gehad het? Kyk, vir my is dit 'n baie belangrike game want as die finale een vir die tuis, so vir my sal ek alles insit. Soos ek sê, daar was iets in die week wat ons afgebreek het, maar daarmee het ek het veld toe gevat en ek het korp gemaak op die game. So vir my is dit die einde van die dag. Ons is 'n klub, ons is 'n familie, ons doen dit as een. Ons het een lewe, ons het een kans, so we maak gebruik daarvan en wel dan. Net so Michael. Michael, watter boodskap wil jy net vir die kykers en die Marline ondersteuners sê? Eerstens wil ek sê baie dankie vir ondersteuners namens Marlene. Ek waardeer een en elke support en die ding is ek wil hierna toe vorentoe gaan met dit. En nie net vir nou nie, vir ewig en vir altyd vorentoe. As jy baie dankie. Michael, baie geluk en geniet dit.